Europa het reeds 2000 jaar terug al bestaan. En so het die bloedlyn, ek wil net weer, gedurende die volgende 1900 jaar, dus van 70 na Joshua tot ongeveer 1948, wanneer hulle terugkeer die Israeliete na Israel toe, het hulle dan, dus die Israeliete, het hulle dan onder die Europeërs ingetrou om hulle identiteit te beskerm, om hulle self weg te steek as Israeliete of Jode. En so het die Israeliese bloedlyn verbaster. Hulle moes dit doen. Van hulle was slawe gewees en later het hulle self opgewerk en hulle het hulle eie besighede begin en dan het hulle later getrou en die vrouens wat daar was is ingetrou onder baie van die Israelities en Jode, Israeliete en Jode het onder die tsaars ingetrou, onder die Russe ingetrou. Jy kan dit nie glo nie, hoor. En so het die Israeliese bloedlyn verbaster. Hierdie verbasterde Israeliete het dan deur die eeue heen as Jode bekend gestaan. Het jy nou mooi gehoor? Hulle was nie Israeliete nie, hulle name is verander na Jode toe. En daarom het selfs ons, as kinders in ons eie leeftyd, na hulle wie meeste van die winkels besit en nou, jy sal onthou, toe ons kinders was, ek kan nog onthou oom Cohen en oom Ivy, hulle was Jode, ons het daai tyd gepraat van die keffies, hulle die winkels besit, en dit was tyd van armoede, weet nou, in julle tyd was dit natuurlijk nog nie toe gewees nie, maar in ons tyd was dit tyd van armoede, en hulle, die Jode was bereid om altyd 'n boekie te gee, as hulle jou geken het, as jy jou pa geken het, dan was daar 'n skuldboekie, wat jy kan gaan suiker, 'n pakkie suiker kry, of 'n pint melk, of jy kan 'n pond botter gaan koop, of jy kan verpak meel, dan kan jy iets op die boekie gaan koop, en aan die einde van die maand, wanneer pa pay kry, soos hulle dit genoem het, salaris trek, dan het hy gaan regmaak, en die oom Cohen of oom Ivy, hulle het ons as kinders geleer ken, en na hulle was verwys as die Jode. My pa het altyd sê, gaan na die Jood toe, gaan kry gou dit of hy dit afgeskryf op papiertjie, geteken daar. Verstaan? So hulle, die Jode, en ek praat nou van Suid-Afrika, het meeste van die winkels besit. En as jy vandag kyk na die Rothschilds, en jy kyk na die ouens, wat die banke besit, en wat die apteekwese besit, en wat, is allemaal Jode, nie Israeliete nie, Jode, hulle wat uit die verbasterde Israelitiese bloedlyne gekom het. Hulle beheer die wêreld vandag. Die Jodendom beheer die wêreldse finansies vandag. Ek gaan later meer sê oor dit, en dit is 'n groot risiko vir wêreldvrede ook. Soos ek gesê het, as kinders was daar nooit na oom Ivy, ons het altyd hulle geken as oom Ivy, of oom Cohen, was nooit na hulle verwys as Israeliete nie. Daar was verwys na hulle as Jode. Nou ek dink, daar is sekere van u wat dalk self kan vereenseldig met hierdie gebeure daai tyd. Het was 'n verskriklike moeilike tyd. Ek praat daar om 64, 65. Dit was baie, baie moeilike tye. Die Israeliete wie deur keiser Titus 70 na Joshua as slawe weggevoer was, moes hulle identiteit wegsteek. En is deur die eeue almal met Europese, Russiese en ander volkere getroud. En hulle kinders het meeste van die tyd die produk geword van hierdie vermengde bloedlyn. En hulle het as Jode bekend gestaan. Dis maklik. Volgens die wêreldse geskiedenisboeke vind ons dat Hitler gedurende die Tweede Wêreldoorlog meer as 6 miljoen, hy sê nie Israeliete nie, hulle sê Jode vermoor het. Maar daar is baie dispuut vandag wat sê, nee, Hitler het hulle nooit doodgemaak, nee. Hulle het trokke vragte van die Jode doodgemaak. Dit is so, dit is wêreldgeskiedenis, dit is soos die donker eeue waar die Rooms-Katolieke Kerk 150 miljoen
Christene en hulle sê Christene, maar het was nie Christene nie, want die Katolieke was Christene, want Constantijn het die Christen geloof gestig, of die woord Christen, Christ-like, in 327 by die Council of Nicene, het hy die woord Christ-like of Christian geskep, wat dan verbind was aan die Rooms-Katholieke kerk. Wat het die Jode, wat het gebeur? Hulle het so aangewas, so aangeteel, so vermenigvuldig, die Jode, dat Hitler het 6 miljoen meer dan 6 miljoen Jode vermoor en doodgemaak in konsentrasiekampe en gaskamers en alles. Ek wil net noem so met die verbygaan, en dis nie eens op my notas of iets so nie, kom net by my op, en dis iets wat gereeld gebeur, want dis my vakgebied vir 57 jaar plus, is die eskatologie. Hitler, Mussolini, Franco was almal Rooms-Katholieke priesters wat deur die Rooms-Katholieke kerk opgelei was.